Baie van wat in Suid-Afrika gebeur, is buiten ons beheer, maar nie alles nie. Daar is min wat u en ek bijvoorbeeld daarin kan doen, as 'n vuilgoed wit Suid-Afrikaner op 'n Europese strand die K-woord gebruik. 'N Video van die voorval doen tans die ronde. Adam Katsavelos is sy werk en reputasie kwyt. Al wat ons kan doen, is om nie self racistische taal te gebruik nie, en die naby ons wat het wel doen, natuurlijk te veroordeel. Dit kwets, dit genereer geweldige woede en is onbeskof. Daar is ook op die oog af min wat ons die ordentlike wit en zwart meerderheid daaraan kan doen as gebruikers van sosiale media heeltemal perspektief verloor in hul reaksie op die wit racist op die strand. Onthou dat ons collectieve reaksie op onrecht soms meer oor ons samenleving sê as die feit dat 'n onrecht gepleeg is. As hy van Twitter afgehang het, was die oortreder lank al voor 'n vuurpeloton. Wanneer allemaal anders perspektief verloor, moet ons perspektief probeer behou. Hy het met sy woorde pijn veroorzaak. Ja, maar het is nie moord nie. Hy verdien 'n kwaai reaksie, maar kwalik die galg. Hy sê erg racistische goed, maar alle wittes is nie raciste nie. Dan moet ons natuurlijk ook perspektief behou wanneer swart raciste uitvaar. Julius Malema en Lindsay Maasdorp van Black First Land First sê net wat hulle wil, en dit maak my ook rasend dat hulle nie meer kragdadig aangevat word deur die ANC nie. Dit bekommer my dat president Ramaphosa klaarblyklik die ruggraat of verbeelding kort om ook na wit mense se bekommernisse oor rasisme te luister en daarop te reageer. Die Malemas en die Katsavelose van ons tyd vreet aan die sagte weefsel van ons ingewikkelde nasionale projek, maar ons moet daarom op die allerminste onthou dat ook hulle namens 'n minderheid praat. Oor die grondkwestie, wat net soos rasverhoudinge baie van ons bekommer, die volgende. Ons is in 'n warm politieke seisoen, in verkiesingstyd is die matige stemme stil. Maar het help om te onthou dat daar ook in die ANC nie eenstemmigheid hieroor is nie. Die interne konflik in die party loop baie diep, al sê Ramaphosa wat. Diegene wat ons kommer oor die ekonomie deel, kom dageliks in die party teen die ideoloë te staan. Dit is daarom goeie nuus dat daar hierdie week tekens was van paniek of ongemak in die ANC oor die skade wat hulle reeds aanrig. Hoewel die positiewe gesprekke tussen AgriSA, AgBiz en die presidentie geen waarborg is vir 'n goeie uitkoms nie, wys dit op die allerminste op 'n kanaal van kommunikasie en op 'n bereidwilligheid nou te midde van al die onsekerheid om 'n stap in die rigting van beraadslaging te neem. Dalk is dit waarna 'n mens kan streef om self dit wat werk rondom ons aan die werk te hou, respek te toon soos wat ons ook respek opeis en die politieke temperatuur in gedagte te hou wanneer ons praat.